wat sien jy is daai een groot besluit wat jy gaan moet neem in jou boerdery? Wat is daai een groot ding waarmee jy worstel, wat jy dalk gaan moet implementeer, nuwe tegnologie of verandering? Edrie, kan ek jou sommer by jou begin? Wat is daai een groot ding wat jy mee worstel? Man, om wat ek mee worstel is om seker te maak die diversifisering wat ons gedoen het is reg. En dan om op een stadium te kom om daai besluit te neem om te sien daai komponent werk nie. En om dan eerder daai komponent van ontsla te raak as hy nie werk nie en dan net weer back to basics terug te gaan na wat jy weet wat werk en sny daai komponent uit en gaan hy terug na en dit is wat ek dink waarmee ek worstel is om seker te maak dat al ons diversifiseringsopties wat ons doen reg werk en finansieel sin maak. Refleksie terug op jou boete. Ja. Gideon? Myne sal weer structuur en dit sal meer in die bestuurafdeling wees. My pa is bezig om uit die boerdery uit te gaan. Ek en my broer is in een familieboerdery. My eerste kind gaan volgende jaar hoërskool toe. So oor 5 jaar behoort sy op universiteit te wees en dan 5 jaar daarna wil ek hopelik hê moet sy kan as sy wil by die boerdery kan inskakel. So ek moet al begin werk om die klimaat en die struktuur in plek te sit vir kinders om in die boerdery te kom inskakel. Vir my pa sal ek nie sê dit nie gedoen nie, maar omdat ek dink ons nie op 'n vroeg genoeg tydperk ingeskakel het ons baie met mekaar besig geraak waar ons eintlik met die boerdery kon besig gewees het om 'n struktuur in plek te kry vir seuns en 'n pa wat saam boer. So dit sal een van my sal my volgende jaar 5 jaar missie wees en om die boerdery met die bestuur die regte mense op die bus te kry. Hoe langer ek in boerdery is, hoe meer kom ek agter dit is eintlik die mense en nie die grond nie wat die sukses van die grond beïnvloed. Die mense voetspore, joune en jou werkers en hulle oplettendheid, dit bepaal jou oes of het nou in vleis of het nou in saai is. Dis die voetspore in die land wat die sukses bepaal op die einde van die dag. So myne sal wees oor die struktuur van die familie en die strukture waarin my werkerskorps funksioneer. Hugo? Ek voel baie dieselfde as Gideon. Ek dink, ek het toevallig aan dieselfde antwoord gedink. Struktuur is vir my ook 'n groot ding. Ek dink, ons kom op 'n ouderdom wat jy, dat soveel goed gebeur, of jy werk na punt toe, en nou moet jy begin consolideer half, en jou struktuur so vestig, dat allemaal amper reg in 'n ketting werk. In die saaiboerdery wat ons sit met die magte om inligting en alles wat eintlik verwerk moet word, die platforms doen dit vir jou, maar ek wil reg deur van mekanisasie tot opbrengs tot als wil ek begin kan sien wat kos als vir my, want mens sit met al die inligting en jy sit met al die syfers en jy werk het vir jouself uit, maar dis nie so eenvoudig as iemand by jou kom sit en hy sê vir jou, maar sê vir my wat was jou olierekening laas jaar gewees. Dan moet jy het weer gaan uittrek en ek wil daai goed makkeliker tot my beskikking hê. So werkbare finansiële programme, werkbare data, struktuur binne in jou besigheid om die regte persone aan te stel om dit vir jou makkeliker te maak. Ek dink ek wil konsolideer op daai vlak om meer kundige mense betrokke te kry in die boerdery wat primêr daar fokus. Johnny? Ek dink by ons is daar 2 en ek dink die ene is so 'n bietjie meer korttermyn as die ander ene. So korttermyn dink ek is om eienaarskap van ons graan te bou. Dit voel vir my soos hierdie afgelope jaar ook, jy weet, 'n ou gee die goed weg want waar moet ek nou met dit gaan? So ek dink korttermyn is dit daai fokus om bietjie eienaarskap van 'n ou se graan te bou vir 'n langer tydperk. En bietjie die bemarking bietjie meer op te fokus, dit bietjie beter te maak en weet mense met kennis in te trek wat sê maar deur middel van 'n portefeulje, mense wat elke dag met daai inligting werk om hulle te gebruik om die lewe en besluite vir jou makliker te maak.
En dan denk ik, die ander ding is nie noodwendig om dan horizontaal uit te brei nie, maar meer vertikaal, om elke facet van een ouse boerderij beter te doen. En daardoor sê ek nie dat jy gaan wegkyk as al geleentheid oor jou pad kom nie. Mens is mos altyd op die uitkyk vir geleenthede, mens is jong, mens het ambitie. En ja, so ek dink is net om elke liewe facet net bietjie meer streamline te maak en beter te laat funksioneer. Meer productief te wees uit elke lijn van ouse besigheid uit.